Kyk, daar is baie mense wat vasgevang is in emosionele pyn. Iewers langs die pad het hulle seer gekry en dit het hulle kruppel na binne gelaat. Na buite lyk hulle normaal. Hulle doen hulle werk voort soos elke ander mens, maar binnekant is hulle stikkend. Emosioneel is hulle op die afdraande pad en dit vind ongelukkig uiting in dinge soos woedeuitbarstings, angsaanvalle, spanningshoofpynne, verslawing dikwels en soms moedeloosheid. Nou is jy moontlik een van daardie hartgewondes. Sukkel jy soms om in die spieël te kyk, want jy hou moontlik nie eers van jouself nie. Dalk is almal om jou bang vir jou. Want een skewe woord en jy ontplof. Almal dink jy is sterk en soms dink hulle jy is hard. Maar jy, net jy weet hoe stikkend jy van binne is. Want jy ken die kwaad binne in jou. Jy ken ook die vrees in jou. Die skuldgevoelens wat aan jou knaag en dit maak jou so moedeloos. Nou ek wil vandag vir jou weer hoop gee. Ek wil 'n hand na jou uitreik en vir jou sê jy kan weer emosioneel gesond word. Jy kan weer gelukkig wees en jy kan en jy gaan jouself en die wêreld weer in die oë kyk.